Ek groet al ons Christkyk families weer eens in die naam van Jesus Christus, so voorreg om weer eens na u toe te kom, om die ware evangelie wat genoem word, goeie nuus saam met u te deel. Ons weet in die midde van al hierdie pandemies, is slegte nuus op slegte nuus, maar ons is al so siek van slegte nuus, ons voel soos job, is slegte nuus op slegte nuus, maar in Mattheus 24 sien ons slegte nuus, ons sien valse profete, valse nuus, maar ons sien ook die evangelie, goeie nuus. So ons sien slegte nuus, valse nuus, en ons sien goeie nuus. En ons is hier vanaand om op Christkyk program dit die goeie nuus saam met u te deel. En ons wil gaan na die boek van Exodus, hoofstuk 3 toe. Exodus is 'n boek van pandemies, is 'n boek van pandemics, en profeties wil ons weet waaroor gaan hierdie pandemics en waaroor gaan hierdie pandemies. En ons weet dat ETV, Sky News, CNN, SBC 1, 2 of 3, geen nuusstasie kan vir jou hierdie nuus gee waaroor gaan die pandemiekie, maar ons weet Christkyk, die gospel channels, dat al die antwoorde lê in die woord van God, al die antwoorde lê in die evangelie van Jesus Christus. So Exodus is 'n boek van pandemics. Ons sien die Exodus repeat homself. Ons sien die boek van Exodus, die Bybel sê in Prediker 1, dat wat gewis het sal weer wis. So dis wat ons daar sien. So Exodus is 'n boek wat homself weer repeat. Ons sien eintlik the repeat of Exodus in die laaste dae. En dit wat ons hier sien, en ook het ons gesê dat Exodus sien ons in reverse. Ons sien dat God die 10 plaag gebruik, maar ons sien dat die duiwel gebruik dat in reverse die Exodus, die 10de plaag, 9de plaag, 8ste plaag. Ons kan sien profeties beweeg die plaag terug. Is eers die plaag van dood en dan die duisternis daarna. Profeties het ons gesien in die woord en is besig om te gebeur reg oor die wêreld, is die pandemic of death, en dan sien ons die darkness, load shedding, krag wat afgaan en al die tipe dinge wat gebeur. So Exodus is 'n boek van pandemics, en Openbaring is ook 'n boek van pandemics. Al die eindtyd boek, het alles praat van pandemics, en ons het verduidelik hoekom in 2020, want 2020 maal 20 is 400, en na 400 jaar het God gesê, haal ek my volk uit, en dit is uitgehaal met pandemics. So dis allemaal tekens dat die Exodus is aan. Die Exodus beteken die uitkoms, die uittog is aan, en God is besig om sy volk te kom haal. Maar ons wil weet waaroor gaan hierdie pandemics, en ons profeties het pleis, en prys die naam van die Here, en ons weet ook die pandemic gaan die wêreld eindig, en die pandemics gaan nie ophou nie, dit gaan van pandemic tot pandemic, want Jesus Christus, Mattheus 24:7 sê, pestsiektes, en dit wat dit beteken, is pestsiektes wat plaasgevind, is pandemies op pandemic op pandemic. So ons wil lees in die boek van Exodus, wil ons vandag lees Exodus 3, en ons wil weet waaroor gaan hierdie pandemic vers 6 sê as volg, Exodus 3 vers 6, verder sê hy, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jakob. Hoor wat sê God, ek is die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jakob. Vers 13 lees ons as volg, hierop het Moses tot God gespreek, maar as ek by die kinders van Israel kom, en aan hulle sê, die God van julle vaders het my hulle gestuur, en hulle vra my, hoe is sy naam, wat moet ek vir hulle antwoord? Hoekom hy sê, hoe is sy naam? Because op die tyd was daar soveel afgode in Egypte, daar was soveel afgode wat mense geglo het, en daar was soveel afgode, nie wat wêreld geglo het, ons lewe weer in die tyd, daar is soveel afgodes in die wêreld, verskillende gode, wat op hierdie aarde is, en ons sien self dat die Egyptenare het baie afgode gaan bid, maar ons besef ook, dat onder die kinders van God, was daar 'n klomp afgode gewees, en dis waarom vra Moses, wat gaan ek vir die volk sê? Wat is u naam? In ander woorde, wat 'n God is u? Dit wys jou, prys die naam van die Here, dat daar verskillende gode was, en dat ons lewe weer in die tyd, dat die wêreld het, daar is nie meer een God gewees nie, hulle het vergeet wie is God in die wêreld, en vergeet wie is die skepper van alles, en selfs die kinders van God het ook vergeet, en dis waarom die wêreld so te mekaar is, daar is soveel afgode, prys die naam van die Here. Maar hoor wat hy sê in vers 14, en dis waarom vra hy, wat moet ek vir hulle sê, wat is u naam? Vers 14 sê, en God sê vir Moses, ek is wat ek is. Hy sê, ek is wat ek is. As God sê ek is, as God praat van ek is, terwyl die Bybel het ek die skrifte gestudeer, dat elke keer as God sê ek is, dan is dit gekoppel, daar is soveel skrifte, elke keer as jy het noem, ek is, reg deur die Bybel, ek is, dan het dit te doen met, ek is die God van alle gode, het het altyd te doen met die gode, het altyd te doen met God, is die God bo alle gode, en dis waarom stel hy hom voor, ek is, en soos ek op 'n reeks eendag gepreek het, hoekom hy vir Moses sê ek is, in ander woorde, Moses, wat ook al jylle nodig het, vir my om te wies, dit kan ek wies, as jylle redding nodig het, ek is redding, as jylle genesing nodig het,
ek is genesing. In ander woorde, alles wat julle op hierdie pad gaan nodig het, ek is dit. Ek is die brood, ek is water, ek is die oplossing, ek is die antwoord, ek is die uitweg, wat ook al jy nodig gaan het, even in hierdie tyd, wil ek jou sê, hy is die ek is God, wat ook al jy nodig gaan het op hierdie aarde, in jou lewe, hy is dit wat jy nodig het. So in ander woorde, Moses, as julle vir my het julle koning, julle het redding, julle het verlossing, julle het genesing, julle het beskerming, julle het voorsiening, julle het brood, julle het water, en dis waarom hy gesê het, Moses, wat ook al jy nodig gaan het, of wat ook al jy wil hê ek moet wees, ek is dit. Prys die naam van die Here. He is the all in all, the great and mighty God. Prys die naam van die Here. Ek wil net verder nog 'n skrif lees, Eksodus 20 vers 3, net om na die punt toe te kom, Eksodus 20:3, julle mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Hoor wat sê Eksodus 20:3, julle mag geen ander gode. So dit gaan heeltyd, hierdie pandemie gaan heeltyd oor die gode, dit gaan heeltyd oor wie is God. Ons sien in Deuteronomium 10 vers, prys die naam van die Here, Deuteronomium 10 vers 17, hoor wat sê hierso, want die Here julle God is die God van die gode. Die Here julle God is die God van die gode. So elke keer as hy praat van ek is, so ons sien voor die pandemic, gaan het heeltyd hier, al hierdie pandemic gaan heeltyd oor wie is God. Prys die naam van die Here. Nou mag God sy geleesde woord seën tot ons een en elk, en dis waarom wil ek hierdie titel, 'n pandemic van gode, 'n pandemie van gode, 'n pandemic van gode. Exodus is 'n boek van pandemics, Openbaring is 'n boek van pandemics. Hierdie twee boeke praat spesifiek van pandemics, is pandemic boeke. So in hierdie dag wat jy lewe, is dit baie belangrik om vir Exodus en selfs die boek van Openbaring te studeer, om uit te vind wat gaan in die pandemic aan, wat gedoen moet word, wat God verwag van jou. Profetiese openbaringe, apostoliese openbaringe, eindtydgeheime, lees selfs in hierdie twee boeke, die boek van Exodus en die boek van Openbaring, en wat om te doen in die pandemic. Die pandemic gaan oor gode. Ons kan sien in al twee boeke, baie belangrik, die boek van Exodus en die boek van Openbaring, baie belangrik, die pandemic boeke, sien ons heeltyd dat God sê, ek is die God van die gode, ek is die koning van alle konings, ek is die Heer van die Here. So ons sien die pandemic gaan oor gode. Hoekom dink jy is dit 'n wêreldwye pandemic? Nooit ooit was daar so baie of wêreldpandemic sien. Maar hoekom is hierdie pandemic 'n wêreldpandemic? Want 1 Kronieke 16:26 sê, die gode van die nasies, dit praat van die gode van die nasies, praat van die gode van die aarde, die gode van lande, verskillende lande het verskillende gode, en dis waarom ons liewe weet daar, elke keer as daar pandemics kom, is dit omdat God wil wys dat hy is God. Daar is jou God bo kan hom nie, daar is jou God hoër as hom nie, daar is die lewende God nie, hy is al God wat God is, en dis waarom kom pandemics, en hy laat pandemics toe, om te wys dat hy is die koning van alle konings, hy is die Here van alle heres, hy is die God van alle gode. Ek wil vir julle wys wie is God. God wil wys dat hulle gode is nie gode nie. Die wêreld, die aarde, lande het verskillende gode. Verskillende gode het elke lande. Ons sien India en verskillende lande het duisende gode sien ons in die lande. Maar die pandemics het gekom, en as jy sien waar die ergste van die pandemic is dit in plekke waar so duisende afgode is, en waar gode geaanbid word, want God in die pandemic wil wys, ek is die God van alle gode, ek is die Here van alle leeres, ek is die koning van alle konings. Psalm 97 vers 7 sê dat mense sal beskaam staan oor hulle gode, mense sal beskaam staan, en in hierdie pandemic het ons gesien, mense staan beskaam met hulle gode kon nie vir hulle help in hierdie pandemic, hulle gode kon nie vir hulle lewe gee nie, hulle gode kon nie vir hulle help nie, prys die naam van die Here. En ons sien, mense gee so baie tyd, hulle gee so baie geld, hulle gee hulle lewe vir hierdie gode, en hierdie gode lewe nie eers nie. Mense het uitgevind in hierdie pandemic, dat hulle God kan hulle nie help, hulle God kan hulle nie genees, hulle God kan nie vir hulle beskerm nie. Mense het uitgevind, dat hulle lewe, hulle geld en hulle tyd vir hulle gode gegee, en hulle het absoluut hulle tyd gemors, hulle het hulle geld gemors, because hulle gode was nie 'n God, toe die pandemic kom nie. In die pandemic staan mense beskaam oor hulle gode. Ons sien in Europa, ons sien in India, ons sien in verskillende lande, waar duisende gode is, prys die naam van die Here, en die pandemic het plekke erg geslaan, waar die meeste gode is, prys die naam van die Here. Ek neem aan, en ek sê vir u, en ek raai u aan, om in hierdie pandemic,
net een persoon God te maak, die waaragtige God, nie nog te sit met afgode nie nog te sit met gode wat nie kan help nie jou tyd, jou geld en jou asem in te sit vir gode wat jou nie kan help. Jy sien Afrika, Indië, wat die meeste afgode het, sien ons was die ergste aangeval met hierdie pandemic. God sê dat julle God, sê die skrif in Psalm 97 vers 7, julle gode laat julle beskaam staan, prys die naam van die Here. God sê, maar God, hulle gode kon hulle nie red nie, kon hulle nie help nie, kon hulle nie verlos nie. Ons hoor in Jesaja 43, 10 en 11, hy sê, sodat julle kan glo en verstaan dat ek God is. Sien nie, God het dit toegelaat, sodat die mense kan glo en verstaan, dat die Here wat hemel en aarde gemaakt het, hy is alleen God. In die pandemic, jou gode het jou beskaam laat staan, jou gode kon jou nie help, kon jou nie red, kon jou nie verlos nie, maar God sê, sodat julle kan glo, dat ek is God, prys die naam van die Here, ek is die God van alle gode, en dis sien ons wat in hierdie tyd gebeur, dis 'n pandemic van gode, glory to God. Elke keer in die Bybel, as hy sê ek is, het dit te doen met ek is die God van gode, en God het hierdie pandemic wêreldwyd toegelaat, want wêreldwyd het mense vergeet wie is God, lande, provinsies, verskillende plekke het vergeet, selfs die kinders van die Here, het vergeet wie is die waaragtige God, en dis waarom God hierdie pandemic gestuur het, sodat mense kan besef in die pandemic, sodat mense kan glo, en sodat mense kan weet, dat jou God en afgode jou laat beskaam staan, maar die mense wat God ken as die lewende God, die hemelse Vader, jy sal nie kan bestaan staan in hierdie pandemiekie, prys die naam van die Here, en hy sê vir Moses, ek stuur die pandemic om te wys wie is God, en te wys ek is God, om te wys wie se God is die ware God, en om te wys wie alleen is God, en ek sê vir jou, ons God is God, in elke pandemic het hy om bewys, dat hy is God, prys die naam van die Here, so die pandemic wys, wie is God, in die skrifte dwars deur sien ons, wie is God, so dit is 'n pandemic van gode, so nou verstaan ons waaroor die pandemic gaan, is 'n pandemic van gode, in Egipteland was duisende gode, en God het hierdie pandemic gestuur, om vir al die gode te wys, prys die naam van die Here, dat ek is alleen God, en ek weet, God wys die wêreld, en God wys vir sy kinders van die Here, vir almal, sodat hulle moet vergeet van afgode, sodat hulle moet weet, dat die Here, ons koning, hy alleen is God. En in Egipteland was daar 10 pandemics, en ons het uitgevind deur 'n studie, dat hy 10 pandemics was die 10 main afgode in die land. En dis waarom kon hulle uitvind, toe God die plaas stuur, dus vind hy hulle uit, dat hulle eie gode vernietig hulle. In die pandemic het hulle eie gode hulle vernietig. En God het gewys dat ek is in beheer van wat julle gode noem. Ek is die skepper van wat julle gode maak, wat die gode is nie. En in die pandemic kon hulle sien dat hulle gode kon hulle nie beskerm nie, hulle gode kon nie vir hulle genees, red, of hulle gode kon nie eers vir hulle voorsien nie. Dat God was alleen die God van hemel en aarde, die God van Abraham, Isak en Jakob, wat beskerming gebring het, wat redding gebring het, wat genesing gebring het, prys die naam van die Here. En ons sien selfs in hierdie eindtyd gaan mense beskaam staan, mense gaan uitvind dat hulle gode kan nie help, kan nie red, kan nie genees nie, daar's net een God wat dit kan doen. So in ander woorde, die sang, kom maar God kan nie help nie. Geld God kon niemand gehelp het nie. Al God wat ons kon gehelp het, is die God van hemel en aarde. En in Egipteland het baie beskaam gestaan, maar God het gewys, die God van Moses, Abraham Isak en van Moses het gewys, dat sy God kan hulle red, ons God kan ons voorsien, ons God kan vir ons beskerm, prys die naam van die Here. En ons is so excited daaroor, ons is so dankbaar vir die Here daaroor. Ek wil vir julle sê, voor die pandemic was daar baie gode, maar in die pandemic het hulle uitgevind, daar is net een God. So luister my mooi, voor die pandemic het die mense uitgevind in Egipte, het was daar baie gode, in die pandemic het hulle uitgevind, daar is net een God, deur die pandemic het hulle kom uitvind, daar is net een God, en na die pandemic het hulle uitgevind, daar is net een God. Dis waarom het God hom voorgestel, as ek is God, ek alleen is God, en het 'n pandemic gesê, because voor die pandemic was daar 'n klomp gode, maar in die pandemic het hulle uitgevind, die Here, julle God is God. Hy het self gesê, julle mag geen ander gode aanbid behalwe die Here julle God nie, en hy is die God van alle gode. So in die pandemic, deur die pandemic, en na die pandemic, was hy alleen God. Voor die pandemic was 'n klomp gode, ons sien voordat hierdie coronavirus gekom het, en hierdie wêreldwye pandemic, dis om wêreldwyd te gaan het, want wêreldwyd is 'n klomp gode. En God wil wêreldwyd gewys het, dat ek alleen is God, skepper van hemel en aarde. En dis waarom, voor die pandemic was baie gode, maar toe die pandemic begin, in die pandemic, toe vind die mense uit,
daar is dit een God. Deur die pandemic, daar is dit een God wat jy deur kan dra. En na die pandemic mag jy geen ander God aanbid behalwe die Here jou God nie. En ek sê dit is baie ernstig diep. Is baie diep en belangrik voor die pandemic, in die pandemic en na die pandemic. Voor die pandemic sê vir Moses, ek is God. In die pandemic sê vir Moses, ek is die God van die gode. En na die pandemic sê hy, jy mag geen ander God aanbid behalwe die Here jou God nie. So, voor die pandemic sê hy vir Moses, ek is God. En in die pandemic sê hy vir Moses, ek is die God van die gode. En na die pandemic sê hy, sê vir die volk, daar is geen ander God wat hulle moet aanbid behalwe die Here jou God nie. Dis hoe diep en ernstig dit is. Ek is God van die gode in die pandemic. En ons sien dis waaroor die boek van Openbaring en Exodus gaan, die pandemic boeke het te doen met ek is God. En ek wil vir jou wys, hy sê ek is God van gode en ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob. In Abraham se tyd was baie gode en 'n pandemic het gekom en net Abraham se God kon hom red. In Isaac se tyd was baie gode gewees en pandemics het gekom en in Isaac se tyd was die Here die God wat hulle deurgedra het, bewaar het en beskerm het. Selfs in Jacob se tyd sê hy was ek God gewees. Geen ander God kon help in die pandemics nie, net Jacob se God. En Moses hy sê ek maak gereed om te wys vir die mense ek is die Here jou God en ek is God voor die pandemic, ek is God in die pandemic en ek is God na die pandemic. In hierdie eindtyd, in hierdie laaste dae gaan God wys, ek is alleen God. So dis waaroor elke pandemic gaan, my vriend. Dit gaan oor wie is God. En ek wil vir jou sê, in hierdie laaste dae, soos in die dae van Egypte het hulle uitgevind, daar was baie gode voor die pandemic, maar in die pandemic, deur die pandemic, na die pandemic, was daar net een God en dit was die Here jou God. Hy sê vir Moses, voor die pandemic, Moses, ek is God. En hy sê net Abraham, Isaac en Jacob se God en die God van Moses nie. Hy is jou God in hierdie pandemic. Maak hom jou God vandag. Gooi alle afgode weg. Geen ander afgode kan jou help in die pandemic nie. Net die Here jou God. Hy was voor die pandemic, sê Moses, ek is God. In die pandemic, Moses, ek is die God van die gode. En na die pandemic, toe sê hy, jy mag geen ander God aanbid, behalwe die Here jou God nie. My vriend, tot die volgende keer, ek hoop u maak die besluit in hierdie pandemic. Dit is 'n pandemic oor gode. God wil alleen gaan bid wees. Hy wil wys, hy is die God van hemel en aarde. Hy is al God wat jou deur kan dra. In die pandemic, deur die pandemic, na die pandemic, het hulle uitgevind, daar is geen God, behalwe die Here jou God. En die eindtyd het te doen, wie se God is God. Elia beteken die God, my God is God. In die boek van Daniel, eindtydboek, het hulle uitgevind, Daniel se God is God. In die boek van Openbaring het hulle uitgevind, en dwars deur die Bybel, dat Paulus is Jesus, is die ware Jesus. En die God van Apostel Johannes is die God. En jou God, die God van hemel en aarde, is God. Wys enige afgode weg, en neem die Here jou God aan, en bid hom alleen, want hy wil al die eer hê, en hy sal jou deur hierdie pandemic dra. Hy sal jou genees, hy sal jou verlos, hy sal jou red, hy sal 'n pad vir jou maak, hy sal voorsien, en hy sal jou seën. Ons tot die volgende keer. Ons bid vir u, dat God u sal seën. Amen en amen.